Jesaja hoofstuk 9. Die mense wat in die donkerte geleef het, sal 'n groot lig sien. Die lig sal skyn op almal in die land waaroor die dood 'n skaduwee gegooi het. U sal Israel weer groot maak, en sy mense sal bly wees, soos mense bly is tydens die oestyd, soos soldate bly is oor die buit. Want God sal die kettings wat sy volk vasbind, en die sweep waarmee hulle geslaan is, stikkend breek. Hy sal maak, net soos op die dag toe hy Midian verslaan het. In daardie dag van vrede sal elke skoen wat in die oorlog gebruik is en elke uniform wat met bloed bevlek is, in die vuur verbrand word. Want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Hy sal die heerser wees met die koninklike titels Wonderbare Raadsman, Magtige God, Ewige Vader, Vredevors. Sy heerskappy en vrede sal voortdurend uitbrei en nooit ophou nie. Vanaf die troon waarop sy voorouer Dawid gesit het, sal hy vir altyd regverdig en reg regeer. Die toewyding van die Here die Almagtige sal dit waarborg. Die Here het teen Jakob gepraat. Hy het Israel aangespreek. Al die mense Israel en die inwoners van Samaria gaan dit een van die dae agterkom. Hulle sê ewe trots en vol arrogansie, ons land is nou 'n puinhoop, maar ons sal dit herbou sodat dit beter is as voorheen. Ons sal die gebreekte bakstene vervang met gekapte klip, die wilde vyebome met seders. Die Here stuur Resen se vyande, die Assiriërs, teen hulle. Saam met hulle kom ook die Arameërs uit die ooste en die Filistyne uit die weste. Hulle sal hulle tande wys en Israel opeet. Maar selfs dan sal die Here se woede nie afgekoel wees nie. Sy vuis is nog reg om te slaan. Selfs na al hierdie straf sal die volk hulle steeds nie bekeer en na die Here die Almagtige terugdraai nie. Daarom sal die Here vir Israel in een dag vernietig. Hy sal die kop en die stert, palmtak en bessie afsny. Die leiers van Israel is die kop, en die profete wat lieg is die stert. Maar die leiers van die volk het hulle op die verkeerde pad na verwoesting gelei. Daarom is die Here nie bly oor die jong manne nie, en hy het geen genade selfs vir die weeskinders en weduwees nie, want hulle is allemaal voor die voet, goddeloos en boos en hulle lieg. Maar selfs dan sal die Here se woede nie afgekoel wees nie. Sy vuis is nog reg om te slaan. Hulle boosheid is soos 'n veldbrand. Die vuur verbrand nie net die dorings en dissels nie, maar ook die woude. Die brand veroorsaak groot wolke rook. Die land is swart gebrand deur die woede van die Here die Almagtige. Die volk is die vuurmaakhout en niemand gee om vir ander mense nie. Hulle steel links en regs, maar bly honger. Op die ou end eet hulle selfs hulle eie kinders. Manasje sal op Ephraim teer en Ephraim op Manasje, en saam sal hulle Juda verteer. Maar selfs dan sal die Here se woede nie afgekoel wees nie. Sy vuis is nog reg om te slaan.